Ek noem dankbaarheid, die woord dankbaarheid, nie net 'n emosie nie. Dit is veel meer as 'n emosie. Dit is 'n krag en ek wil verder gaan as dit om vir jou te sê dat dankbaarheid is 'n leefwyse. Dit is hoe jy 24 uur van die dag, 7 dae van die week, 24/7 behoort te leef met 'n hart propvol dankbaarheid. Die probleem egter is, ons fokus op alles wat ons nie het nie. So ons speel die vergelykingsspeletjie. Ons vergelyk ons met persoon A en met persoon B en met persoon C en dan is ons ondankbaar. Ja, en ek wil so ver gaan om te sê selfs jaloers. Hoor wat skryf Paulus in 1 Tessalonisense 5 vers 18. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Het die Here 'n verwagting van my en het hy 'n verwagting van jou? Ja, wat is dit? Om dankbaar te wees, om te fokus op wat jy het. Nou wat het jy? Daar gaan hierdie ding verkeerd en hierdie ding verkeerd en jy het minder hiervan as ander mense. Waarop kan jy fokus? Die evangelie, redding, Jesus Christus wat vir jou gekom het en vir jou 'n nuwe lewe en nuwe hoop gegee het. Wees altyd dankbaar.